Nou ja toe, welkom terug. Dit is vandag ek en die Janne. Die gewilde Afrikaanse partytjiegroep Jan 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 is terug met nog 'n treffer om elke braaivleisvuur, sokkie en kuier aan die gang te sit. En ek gesels nou met Lang Jan, Klein Jan en Mooi Jan oor hulle nuwe enkelsnit Liefde in 'n loopdop. Julle baie welkom. Goeiemôre Elsa. Goeiemôre Elsa. Het julle vroeg opgestaan? Of is julle gewoond aan? Ons is gewoond aan vroeg opstaan. Ja, ons het al drie klein kinders, so dis is eintlik maklik, ja. O, maklik. Ons staan nie op nie, ons is net klaar wakker. Dis baie goed om te hoor. Nou ek onthou daai foto van julle wat viral gegaan het destyds, waar die publiek vir julle name soos Jan Direction, The Backstreet Boers en Johannes Brothers gegee het. Hoe voel dit om te gaan van 'n internetgrap tot 'n SAMA benoemde groep? Ek dink dit is 'n groot voorreg en dit is eintlik ideaal om te bewys dat al gaan alles teen jou, jy kan eintlik jou drome bewaarheid en jy kan 'n groot sukses maak van enigiets wat jy wil, 'n sukses van maak. Maar dit is as gevolg van die luisteraars wat dit 'n sukses geraak het. Ek dink die heel eerste enkelsnit was eintlik net bedoel as 'n grap en bemarkingsskema vir die klerereeks vir Boerboel Wear. En toe het dit hulle gehou van die musiektipe. En dan maak ons 'n sukses daarvan, te danke aan hulle. Julle is maar stil hoor. Julle iets om by te voeg. Nee, ons gee maar altyd nog mekaar 'n kans om te gesels. En nee, maar net as jy wil hê ons moet byvoeg, ja, dit is maar die hele konsep werk net en weet dit pas maar by die drie van ons al drie het daaglikse besighede of daaglikse werke. En dan kom ons maar oor naweke meestal by mekaar om hierdie konsep oor hierdie droom voor te dra, jy weet, ons en Boerboel weer saam om hierdie boodskap uit te dra aan die mense. So, ja, en julle werk baie goed saam. Ek ben nou al vir so lank tyd ook. Nou die komediant Jonathan Goliath het daai heel eerste tweet uitgestuur. Het julle al ooit vir hom 'n bottel wyn gestuur om dankie te sê? Ons moet eintlik vir hom 'n Boerboel pakkie stuur. Weet jy, ek dink ons moet die vyver nou net return vir hom 'n PT short stuur en 'n two-tone hemp. Ordentlike kortbroek. Yes, ja. Yes. Ons sal hom sy size laat kies. Ja. Luister julle. Ja, ons sal later dalk terugkom daarby. Op 'n koue dag soos die, nou dat julle daarna verwys, wil ek weet of julle ooit spyt is dat julle die kortbroeke gekies het vir vertonings, want dit is gewoonlik dit waarna almal verwys. Nee, ek sal nie sê ons is glad nie spyt daaroor nie. Veral as dit koud is, dit maak nie saak nie. DKW maal 2, dis 'n ding. Jy weet, ek het geweet ek gaan dit sê. Jy kry glad nie koud nie. So ja, dit werk. En gelukkig het Boerboel nou so groot verskeidenheid klere. Ja. Soos jy kan sien het hulle nou langbroeke ook uitgebring. Ja, ons wil net weer wys, glad nie dat dit koud is nie. Ja. Dis vir ouetjies soos ek gewys het is. Met ingroeikuite. Met die ingroeikuite sê jy. Ja, dit nou hulle het langbroeke ook. Maar ek sien julle het deftige baadjies aan vanoggend, né? Ja, dis 'n splinternuwe reeks wat nou onlangs vrygestel is, is die Boerboel soft shell baadjie en hy's lekker warm. Daar kom die wind deur nie. Is nou nie die parka nie, maar hy hou daarom die wind buite. Nou julle is bekend vir julle partytjie musiek, maar julle enkelsnit Carolus het Spotify se oefenmusiekspeellys gehaal. So nou is my vraag, watter oefeninge doen 'n mens om die bobene om een van daai kortbroeke te dra? Ek weet nie. Ek het 7 jaar laas geoefen. Ek dink dit meer kuite is belangriker. Die bobene word nie eintlik so gesien nie, is die kuite. Ja. Maar jy sê nou dan jy het ingroei. Ja, maar dis omdat ek die langbroeke dra. Okay. So, maar miskien as jy nou 'n bietjie oefen, dan kan dit verander. Ja, dit kan, maar dit gaan nie. Definitief nie. Nee, maar luister, Carolus is 'n vibe, nê? Ek bedoel, ek het hom gehoor daar by Afrikaans op die platteland. En dit moet seker vir julle lekker wees om te sien ook dat wanneer julle musiek speel, dit mense ook aan die gang kry. Ons skuld eintlik 'n dankie vir Bino Boshoff vir daai ene dat hy toegelaat het dat Sensasie ons gehelp met daai remix. Sensasie is net hy werk net. Groot aanhanger. Ek dink het al die liedjies uit op die album, het ons nie gedink hy gaan so goed doen. Daar was soveel goeie liedjies op die album. Ja, en hy slaan eintlik die ligte uit. So ja. Nou moet ons uitkom by Liefde in 'n loopdop. Vertel ons so 'n bietjie meer van hierdie enkelsnit. Waaroor gaan dit en waar kom die inspirasie daarvoor vandaan? Ag, ek dink dit gaan maar oor die laaste drankie wat jy vat voordat jy huis toe gaan. En dit is vir partykeer baie moeilik om die laaste enetjie te vat. Nee, laaste een is nooit die laaste een. Ja. Weet mos maar hoe gaan dit. My vrou weet my is altyd die laaste. Ek is seker daarvan. Daai gesigsuitdrukking sê alles. Ag, dit gaan maar oor daai liefde vir daai die man het altyd, daar's altyd een nou in die kuiergroepie wat altyd sê, ag, boys net nog enetjie. As net nog enetjie. Ek is nie daai ou nie, jy weet. Ek is maar skaam en teruggetrokke op my plek. Van Ja, ons het nature. dit ook al gesien, ja. Ja, oh, dankie. Dankie, ek waardeer. Maar ja, dit is maar eintlik maar 'n tong in die kies weer. Bietjie net Ja, net die mood te lighten. Ja, net 'n waarskuwing aan alle vrouens, toe die liedjie kom nou uit, so daar's geen meer verskoning hoe hulle vir die man kan sê ja, maar jy sê dit altyd nie. Daar's nou 'n rede vir hulle om Om dit nou nie net te sê nie, maar sommer te sing ook. Ja, Ja, sy. Dis soos 'n tema liedjie vir daai ou. Ja. En al drie van julle kan sokkie, nê? Nee. Ja, Ja, ek kan. ek kan. Nee, Nee, ek kan nie sokkie nie. Nee. As Ja, ek leer brandewyn ons nou drink, iets. dan kan ek baie goed doen, maar ek kan nie sokkie nie. Moenie bekommerd wees nie, ons gaan dit nie vandag jy Baie weet, dankie, op proef stel nie. ek is baie dankbaar. Ag nee. Maar die liefde in 'n looptop klink nogal vir my redelik persoonlik. Wie van julle sukkel die meeste met daai laaste drankie? As julle nou moet eerlik wees tussen die drie van julle. Ek dink nie ons moet eerlik wees nie. Ek wil nou nie vingers wys nie, maar mooi aan. Dis hoekom hy nie wil hê ons moet eerlik wees nie, nê? Ek dink Joe Black het dit net so mooi gestel. Hy het gesê hy het net 'n lewenslus wat onblusbaar is. Ek dink dit is maar dis die mooiste manier om dit te stel. Julle kyk, diep gesprekke wat ons hier het, maar ons sien baie uit want ons het daai musiekvideo ook. En ek glo ek gaan nog so 'n kans hê om vir julle te vra ook hoe julle daaraan gewerk het en besluit het op daai idee. So ons gaan nou verder gesels. Kan nie wag. Dankie. Nou onthou, jy kan ons op sosiale media volg by Goeiemôre Good Morning. Net hierna kyk ons dan nou vir die eerste keer na Jan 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 se nuwe musiekvideo Liefde in 'n loopdop. Seker daarvan jy wil dit nie mis nie, bly net waar jy is.